Goeiedag aan elkeen wat vandaag inskakel bij ons online eredienst. Die Suid-Afrikaanse gemeente in Engeland wordt in 3 wijken verdeeld. Dominee André Harmsen is verantwoordelijk voor al ons lidmate wat in die noorden van die land blij. Dr. Rian Stein is verantwoordelijk voor Londen. En ikzelf is verantwoordelijk voor ons lidmate in die zuiden. Behalve voor ons eigen lidmate, glo ik dat daar ook andere mensen in Engeland en elders in die wereld is wat vandaag samen met ons eredienst hou. Baie welkom aan elkeen wat vandaag op hierdie manier die Here aanbid en saam na sy woord luister. Kom ons bid saam. Heilig, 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 Heer God Almachtig, groot is U troon, U is steeds met lof omring. Heilig, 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 liefderijk, genadig, ja, U troon is steeds met lig en lof omring. Heilig, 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 U is die Heerser vir ewig, groot is U naam, U die Vader, Seun en Gees. Grote God, ons eer U met U hele skepping, U wat in liefde God regverdig is. Heilig, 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 Heer so weldadig, groot is U guns, want U buig U tot ons neer. Heilig, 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 machtig en genadig. U was en is en sal vir ewig wees. Amen. Ons lees vandag saam uit Genesis hoofstuk 18. Genesis 18 vers 1 tot 8. Jy is welkom om saam met my daarin te blaai as jy uit jou eie Bybel saam met my wil lees. Genesis 18 vers 1 tot 8. Die Here het aan Abraham verskyn by die groot bome van Mamre. Terwyl hy op die warmste van die dag by sy tendeur sit, kyk hy op en sien 3 mans daar naby staan. Toe hy hulle sien, het hy van sy tendeur af na hulle toe gedraf en voor hulle gebuig. Hy het gesê, meneere, u sal my 'n guns bewys deur nie by my verby te gaan nie. Laat ek eers 'n bietjie water laat haal sodat u voete kan was en kom rus dan onder die boom. U is nou eenmaal op pad hier by my verby, en daarom wil ek 'n stukkie brood vir u gaan haal, dat u weer nuwe krag kan kry. Hulle het vir hom gesê, goed, maak so. Abraham het toe gou na Sara toe in die tent gegaan, en vir haar gesê, vat gou 16 kilogram meel en knie dit, en bak roosterkoeke. Daarna het hy na die beeste toe gedraf, en 'n mooi jong kalf gevat, en vir 'n slaaf gegee om dit gou voor te berei. Toe het Abraham botter en melk en die kalf wat voorberei is gevat, en voor die mans neergesit, en hulle het daar onder die boom geëet, terwyl hy hulle bedien. Dit klink amper na typiese Suid-Afrikaanse gasvryheid. Dis mos nou waarvoor ons bekend is. Ons weet hoe om mense gasvry te ontvang en te onthaal. Ons weet hoe om 'n feesmaal voor te berei. Ons is immers bekend vir ons heerlike, eie soortige, eg Suid-Afrikaanse kos. Skaabrede en potjiekos, gebakte aardappels en soetpatats, braaivleis en pap en biltong en droewors en snoek en moskonfyt en sousklytjies en potbrood en groenmielies en wildspastei en dalk moet ek nou ophou, anders dink jy vir die res van die erediens net aan kos. Ons weet wat is gasvryheid, mits dit is wat die Bybel met gasvryheid bedoel. Want sien, in die Bybelse tyd het gasvryheid om baie meer gegaan as net 'n lekker ete en 'n gesellige saamkuier met vriende. Om die waarheid te sê, het Bybelse gasvryheid niks te doen met vriende nie. Vir die mense van daardie tyd was dit in elk geval vanselfsprekend om na vriende en familie om te sien. Gasvryheid het te make gehad met vreemdelinge. Soos wanneer 3 mans sommer so in die hitte van 'n somersdag voor Abraham se tendeur verskyn. En sonder dat hy hulle ken, of weet waar hulle vandaan kom, of waarheen hulle gaan,
begin hy om op 'n drafstap alles gereed te kry, sodat hy hulle as sy gaste kan ontvang. Sy versoek dat hulle 'n stukkie brood moet eet, word uiteindelik 'n feesmaal waaraan baie meer as net 3 mense kan deelneem. Ja, die vreemdelinge moes so goed as moontlik versorg word. Die woord wat in die Bybel gebruik word vir gasvryheid het te doen met liefde vir vreemdelinge. Dit gaan oor 'n bepaalde openheid teenoor alle mense wat anders is as wat ek is, of alle mense wat anders is as wat my groep of my vriendekring is. Dit gaan daaroor dat ek aan vreemdelinge, aan mense wat anders as ek is, ruimte sal gee om hulle self te kan wees. Dit gaan daaroor dat ek nie van ander mense, van vreemdelinge sal verwag om soos ek of soos my groep te wees nie. En hierdie vreemdelinge het nie net te doen met mense wat anders lyk as ons nie. Dit gaan ook oor mense wat dalk nie presies dink soos wat ek dink nie. Dit gaan oor mense wat dalk nie presies praat soos wat ek praat nie. Wat dalk nie op dieselfde manier liefhet as wat ek liefhet nie. Wat dalk nie hulle godsdienst beleef soos wat ek dit beleef nie. Wat dalk nie glo soos wat ek glo nie. Baie keer het ons teenoor sulke mense 'n klomp vooroordele, onkunde of agterdog wat maak dat ons hulle eerder op 'n afstand wil hou. Die gasvryheid waarvan die Bybel praat, vra dat ons saam met hulle sal feesmaal hou. As ons teks van vandag ons uitdaag om na te dink oor ons eie gasvryheid, dan gaan dit nie oor braaivleisvure of tafels wat kreun onder ons heerlike geregte nie. Nee, vandag se teks vra dat ons sal nadink oor hoe oop of geslote ons groepsdenke is. Vandag se teks vra dat ons sal nadink oor hoe koud of hoe warm ons is teenoor alle mense, ook die wat anders is as ons. En dis geen geringe vraag nie. Dis 'n vraag wat nie net te doen het met hoe ons ander mense ontvang nie. Dis 'n vraag wat nie net te doen het met ons liefde vir vreemdelinge nie. Nee, dis 'n vraag wat te doen het met God self. Ons aandag word alreeds daarop gevestig in die heel eerste vers van hoofstuk 18. Dit was die Here wat aan Abraham verskyn het by die groot bome van Mamre. En ons word weer daaraan herinner as ons in vers 6 lees van die meel waarvan die roosterkoeke gebak moet word. In die Hebreeuse taal is hierdie meel die voorgeskrewe meelsoort wat vir offers gebruik word. Dit gaan dus in hierdie verhaal nie sommer net oor 'n heerlike feesmaal nie. Dit gaan ook nie net oor Abraham se gasvryheid teenoor die vreemdelinge nie. Nee, dit gaan oor die lewende Here self. In hierdie daad van gasvryheid het Abraham immers 'n ontmoeting met God gehad. Want ja, God kom nie altyd na ons toe binne die ou bekende weë nie. Soms maak God homself aan ons bekend op verrassende, nuwe, onverwagte maniere. Net wanneer ons dink dat ons presies alles van hom weet, dan leer ons iets nuuts van hom deur die oë of deur die woorde van iemand wat anders as ek oor God dink. Net wanneer ek dink dat ek God nou heeltemal verstaan en al die antwoorde het, dan ontdek ek nuwe vrae in die harte van ander wat dalk 'n bietjie anders as ek glo of God op ander maniere as ek ervaar. Want so is God. Hy laat hom nooit vasvang binne die bekende van ons eie denkpatrone nie. Hy is altyd anders as wat ons dikwels van hom verwag. As daar by die Jode geen twyfel is dat hy die koning is wat weer die volk gaan oprig en hulle die groot wêreldmoondheid van ouds gaan maak nie, dan kom hy op 'n donkie Jerusalem binne gery. As die mense dink dat hy gekom het om vir hulle aardse voorspoed en veiligheid te bring, dan gaan hy hang aan 'n kruis
om gebreek te word, soos brood. So is God. So is ons God. Die een wat ons altyd weer verras. Misschien is dit die diepste motivering vir ons gasvryheid. Omdat ons nooit weet wanneer ons liefde vir vreemdelinge dalk 'n ontmoeting met God self is nie. Omdat ons nooit weet wanneer die ruimte wat ons maak vir mense wat anders as ons dink of leef of glo nie, dalk juist die ruimte word waarbinne ek God op nuwe maniere kan leer ken. Soos toe die drie vreemdelinge wat onder die groot bome van Mamre aan Abraham verskyn het, toe niemand anders as die Here self was nie. Daar word ook 'n ander storie oor Abraham se gasvryheid vertel, waarvan ons in die Joodse Talmud lees. Dit gaan min of meer so. Abraham het eendag 'n ou man genooi om saam met hulle te eet. En toe hulle klaar was, het die vreemdeling vir Abraham hartlik bedank vir sy gasvryheid. Moenie vir my dankie sê nie, antwoord Abraham. Wat ek jou gegee het, kom van God af. Jy moet vir hom dankie sê. Hoekom sal ek jou God dank as ek my eie God het, het die ou man gesê en sy afgodsbeeldjie uit sy sak gehaal. Dit is die God vir wie ek sal dankie sê, omdat hy vir my 'n maaltyd voorsien het. Abraham was woedend. Hoe durf jy 'n powere God wat jy met jou eie hande ronddra hier in my tent kom aanbid? Ek aanbid die ware God en jy beledig hom met jou houtbeeld. En met die woorde gryp Abraham die vreemdeling agter sy nek en gooi hom by die tent uit. Ek is spyt dat ek my gasvryheid op jou gemors het, snou hy hom nog vir ou laas toe. Terwyl die ou man sy kleed afstof en oor die woestynsand wegloop, hoor Abraham 'n stem wat na hom roep. Ja, Here, antwoord Abraham. En toe sê die Here, weet jy dat ek daardie ou man wat jy nou net by jou tent uitgegooi het, al 80 jaar lank elke dag van kos en blyplek voorsien? Al die jare het hy die afgodsbeeld daarvoor gedank. Ek het hom verdra en aangehou om hom lief te hê. Waarom kan jy dit nie eers een maaltyd lank met hom uithou nie? Hy ken my nie, Abraham, maar jy ken my. Jy weet mos, ek gee my liefde selfs aan hulle wat my nie as hulle God erken nie. Roep die ou man nou terug en laat hom welkom voel. My kinders moet ook aan hulle gasvryheid betoon wat my nie ken of my nie wil ken nie. Ja, kinders van die Here is gasvry, omdat ons Vader ons gewys het wat dit beteken om vreemdelinge lief te hê. Omdat hy vreemdelinge ontvang, nie met roosterkoeke wat van offermeel gebak is, of met 'n jong kalf wat eintlik vir die offeraltaar bedoel is nie, maar met sy seun se bloed in sy liggaam. Ja, Bybelse gasvryheid word nie gedemonstreer met soet patats en skaabrede nie, maar met mense wat bereid is om hulle self te gee. Nie net vir mense wat soos ons is nie, maar veral vir die vreemdelinge van die wêreld. Hulle wat anders as ons lyk, anders as ons praat, anders as ons dink, anders as ons glo. En wie weet, dalk, net dalk, kan ons dade van gasvryheid ander help om vir God raak te sien. Die God wat ons tot die dood toe lief het. Die God wie se liefde nie net vir ons nie, maar vir alle mense bedoel is. Amen. Kom ons bid saam. Here, al praat ons mense of engele tale, maar dis nie uit liefde nie, is ons woorde hol simbole en klanke sonder melodie. Ja, al kan ons geheime uitlee en berge deur geloof versit, of al het ons al die kennis, sonder liefde is ons niks. Here, sonder liefde sal ons gawes en al ons ywer ons nie baat. Net die liefde, onbaatsugtig, bly oorwin met goed die kwaad. Onreg kan dit nie verdra nie, dit is met die waarheid bly. Ja, deur vergifnis en hoop en verwagting kom die beste in ons vry. Here, al die tale en profesieë, ons weet met die tyd gaan dit verby. Net die liefde, die volmaakte kom, en sal vir altyd bly. Want geloof gee troos en rigting. Na die toekoms reik die hoop
Ja, Heere, liefde is en bly die grootste. Liefde sluit die lewe oop. Amen. Ek herinner jou graag aan die verskillende maniere waarop jy jou dankoffers kan gee. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leef ook in hierdie week in sy vrede. Mag die Here jou seën met genoeg gasvryheid, sodat jy ook die wat anders as jy dink en praat en leef met liefde en respek sal ontvang.